ongeduldig maak is as iemand na aan jou of as iemand is daar is. As mense patreels oortree. As ek of ons rekenaar wil werk, of my wifi wil werk, as ek het dit nodig en dit wil nie saamwerk nie. Sodra daar iemand staar vir my stap of staar vir my ry. As ek in die oggende vir my bus moet wag. As hy te laat kom. Die kar werk nie of ek moet agter iemand anders aanloop. As ek moet wag in 'n ry of vir iemand moet wag. As ek om die blok geloop met die hond en hy wil by elke bossie snuffel. As ek 'n bossie ry en my eienaar trek my weg. Om in 'n lyn te staan vir kos en koffie. Wanneer iets wat nie veronderstel is om lank te vat nie, lang vat. Wanneer iemand laat is en ek vir hulle moet wag. Dis dinge in my lewe nie na my kant toe gaan nie. Wanneer mense stadig loop soos in die mall of wanneer 'n klasse wissel of iets soos dit. Here, ons is ongeduldig. Ons is ongeduldig met die weer. Ons is ongeduldig met die mense rondom ons. Ons is ongeduldig met die skool en die lockdown. En ons is ongeduldig met soveel goed, Here. Maar steeds bly U geduldig met ons. Here, ek vra dat U ons harte sal rustig maak. Heilige Gees, laat U ons sal vul. En laat ons vanaand ook U geduld sal ervaar en laat ons in hierdie boodskap weer van U af kan leer hoe om ook soos U geduldig is in ons eie lewens meer geduld te hê met die mense rondom ons. Ons vra hierdie alles in Jesus se naam alleen. Amen. Veilig weggesteek in die hart van God, ek voel dit bewe elke liefde klop. Nederig skuif ek nader, aan die lippe sal ek hang. Ek klou aan elke letter, soos het val sal ek dit vang. Soos het val sal ek dit vang. Het vrylik kom, ek vrees nie meer die donker, want die liefde het doorkom. U is my begeerte en u smelt hier in die weg. Nooit sal ons kan skei nie, vir ewig is ons hier. Gesom sien.
Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, sê by vanaand se Ignite Erediens. Ons is tans besig met 'n reeks wat gaan oor die liefde en spesifiek die liefde wat Paulus gaan skryf in Korintiërs 13. Nou, ek wil net so 'n bietjie agtergrond gee oor die stad Korinthe, wat 'n stad baie soos Kaapstad was. Dit was 'n groot stad in die antieke tydperk en dit was baie bekend vir al die handel wat hulle gedryf het en dit is as gevolg van die twee hawens wat hulle gehad het. Nou, Korinthe het ook 'n klomp verskillende kulture gehad en klomp godsdienste, klomp tale wat daar gepraat was. En is baie soos Kaapstad vandag. En ook soos Kaapstad het dit ook 'n groot sportsarena gehad en is daar jaarliks 'n groot fees gehou wat hulle klomp sport daar gehou het en dit. Korinthe was eintlik so 'n groot stad en van al hierdie handel en dit het dit baie rykdom gehad en daar is 'n gesegde in die antieke Griekstyd, Grieke gewees wat gesê het nie almal kan bekostig om na Korinthe te gaan nie. En ek dink, dis baie soos ons stad ook vandag, en in hierdie kulture waarin hulle vasgevang was, het die gemeente van Korinthe 'n paar probleme gehad. En een van die goed was, hulle het gawes ontvang, en hulle het baie onder mekaar gestry oor wat se gawes is die belangrikste. En dis nou in hierdie konteks wat Paulus vir hulle brief skryf, om te sê,
Maak nie saak wat jy alles doen nie. Maak nie saak hoe goed jy is nie. Wat se mooi daarie het nie. As dit nie met liefde gebeur nie, beteken dit niks. En dan begin hy vir ons vertel, wat is die liefde? In die Griekse taal is daar meer as een woord vir liefde en as Paulus hierso skryf, gebruik hy spesifiek die woord agape. Nou, agape is die woord vir goddelike liefde. So as hy sê ons moet lief wees, is dit nie sommer cheap movie love nie. Hy sê ons moet lief wees soos God lief is. Nou, Paulus verduidelik nou vir ons, wat is die liefde, deur 'n lys van goed te noem, van wat alles die liefde is. En heel eerste, heel bo aan die lys, sê hy, die liefde is geduldig. Maar ek neem, ons lewens is gejaag, ons het nie tyd vir geduld nie, ons moet goed vinnig laat gebeur, my huiswerk moet gedoen word, ek moet by plekke uitkom, ek moet by vriende uitkom, as ek kos wil kry, moet by die drive-through wees, dat ek het so vinnig as moeilik kan kry, ons jaag by die winkels in en uit, en ons soek soveel as moeilik toonbank, en partyke kyk as ons minder goed kan vat, en dit raak hierdie gejaag. Alles moet vinnig en kits gebeur, ons kan nie geduldig wees nie. Die Here sê nie dat hy geduldig is nie. Want sien, as ons praat van geduld, alledaagse geduld, dan beskryf die woordeboek dit as die vermoë om vertragingsprobleme of lyding te kan aanvaar en verdra, sonder om geïrriteerd of angstig te word. Nou dit gaan oor die lewe en goed wat gebeur in die lewe, goed wat nog gaan gebeur. Maar die Here weet reeds wat alles gaan gebeur. So hy het nie nodig om geduldig te wees nie. Nie geduld in die sin wat ons verstaan nie. Maar die Here noem homself lankmoedig. Nou lankmoedig is wanneer 'n mens geduldig is spesifiek teenoor ander mense. Spesifiek teenoor die goed wat ander mense doen en hoe hulle optree. Maar soveel as wat ek kan sê oor geduld, wil ek nie vanaand praat oor die alledaagse geduld van die lewe nie. Ek wil vanaand praat oor die geduld wat ons moet hê om mekaar lief te hê. En as Paulus die woord agape gebruik en hy sê goddelike liefde, beteken dit as ons praat van geduld en ons wil geduldig wees, moet ons geduldig wees soos wat God met ons geduldig is. Nou, hoe is God se geduld? Ons kan in die Bybel 'n paar keer lees van hoe God geduldig is. En daar al geskryf staan dat God lankmoedig en vol liefde is. Inteendeel, daar word verskeie keer in die Ou en die Nuwe Testament verwys na God se lankmoedigheid en hoe hy vol liefde is. En dit word eintlik op so 'n manier gedoen, dat as hulle praat van God, dit 'n kenmerk van hom is, om lankmoedig, geduldig en vol liefde te wees. Hier is sommer net so 'n paar van die tekste wat verwys na God se lankmoedigheid en liefde. Ek gaan vir ons vanaand lees uit Exodus 34 vanaf vers 7, om net so vir ons 'n gedeelte te gee van God se liefde. Nou as ek hierdie gedeelte lees, dit is nou na die Israeliete uit Egipte uitgekom het, en hulle is nou so 'n stukkie in die woestyn in. En hulle was nie baie lank in die woestyn nie, toe raak hulle klaar besig met ander goed, en hulle toe nou al hulle goud gevat, en hulle het gesmelt, en hulle maak vir hulle 'n goue kalf om te aanbid. En God het baie kwaad vir hulle geraak oor, wel, die feit dat hulle ander gode aanbid, en Moses het gegaan en hy het met die Here gaan pleit, en hy het gevra, laat die Here nou nie van hulle sal weggaan nie, want dit was die Here se straf van hulle, hy het gesê, hulle kan aangaan in die woestyn, maar hy sal nie meer saam met hulle gaan nie. Ek lees Exodus 34, vanaf vers 4 tot 7. Moses het die twee plat klippe, soos die voorgaans gekap. Nadat hy vroeg die oggend opgestaan het, het hy net soos die Here hom beveel het, Sinaïberg uitgeklim, met die twee plat klippe in sy hand. Die Here het in 'n wolk afgekom, en daar by Moses kom staan, en die naam, die Here, uitgeroep. Terwyl hy by Moses verbygaan, roep die Here, Ek, die Here, is die barmhartige en genadige God, lankmoedig, vol liefde en trou. Ek betoon my liefde aan geslagte en geslagte. Ek vergewe ongeregtigheid, oortreding en sonde. Maar ek spreek niemand sonder meer vry nie. Ek reken kinders en kleinkinders die sondes van vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag. As ons nou hierdie teksgedeelte lees, dan is hierdie die eerste keer in die Bybel wat daar staan, die Here is lankmoedig en vol liefde. En dan is dit ook die Here wat dit self vir Moses sê. Nou as ons praat van geduld, geduld wat uit liefde kom,
geduld soos wat God geduldig is. We gaan het oor hoe ons met andere mensen werk. Hoe aanvaar ons andere mensen? Maak ons tijd voor andere mensen. Nou, as ons na hierdie context van hierdie tekstvers gaan kyk in Exodus, dan kan ons myself dink, die Here het baie rede gehad om kwaad te wees vir die volk. Dink gou vir 'n oomblik as jou onderwyser vir jou sê, deel gaan groepies van 2 op, en jy kyk so aan die ander kant van die klaskamer vir jou beste maatjie, en daar sien jy hulle draai om en hulle kies iemand anderste. Daai teleurstelling, daai, ek wil sê jy voel betryd, oor wat jou vriend pas gedoen het. Wat hier gebeur het, was het 1000 keer erger vir die Here. Jy is verraai deur een maatjie dalk. Die Here is verraai deur 'n volk. Wat ons verder van hierdie story moet weet is, toe die Israeliete uit Egipte vrygelaat was, was een van die ooreenkomste is, dat hulle baie goud en juwele en goed moes kry. Want die rede is, jy gaan nou ewe skielik hier uit in die woestyn, en jy was vir jare lang, was jy, jou hele nasie was 'n slawe gewees. En nou kort hulle geld, om in, as hulle in die woestyn ingaan. Hulle gaan ander volkies daar raakloop, en hulle gaan bekant ruil en swan. En die rede wil sê, maar die Here het vir hulle al hierdie rykdom gegee, al hierdie goud, laat hulle kan voorsiening, of hy het vir hulle voorsiening gegee, as hulle in die woestyn ingaan. En hulle vat al die goud, en hulle dankie is deur dit te smelt en vir hulle 'n ander god te maak. 'N God soos wat die ander volke rondom hulle het. En dit is die groot verraai hierso. Dis hoekom die Here gesê het, hy gaan hulle nie meer volg nie. Hy gaan nie meer saam met hulle in die woestyn nie, want hy het hulle vrygemaak. Hy het hulle laat in die woestyn ingaan om saam met hulle hierdie pad te gaan. Hy maak voorsiening deur vir hulle goud te gee. En hulle vat daai goud en hulle draai hulle rug op God. Hoeveel keer in ons lewens het ons nie al dit wat die Here vir ons gegee het, dalk teen hom gedraai nie, of ons rug op hom gedraai nie. Nou, ek wil nie vanaand praat oor die foute wat ons het, en die goed wat ons dalk al ons rug op die Here gedraai het nie. Wat ek wel wil uitwys is, dat die Here nog steeds genadig is met ons. Al die foute wat ons al gedoen het, alles wat ons al verkeerd gedoen het, al die kere wat ons, dalk al is het net vir 'n oomblik, dalk was het vir 'n paar maande, dalk was het vir 'n baie lang ruk, dat ons ons rug op die Here gedraai het, het hy nog steeds met oop arms ons weer terug aanvaar. En dit is God se geduld. Maak nie saak wat ons doen. Hy is lankmoedig met ons mense, en hy is vol liefde, en hy het altyd tyd om ons weer terug te vaar. Om iemand nie te aanvaar nie, oor die kultuur waarin hulle is, of oor anderste gebruike wat hulle het, oor ander tale wat hulle praat as ons. Dit is nie goddelike geduld nie. As ons stry onder mekaar oor teologiese verskille, of maniere hoe ons die Bybel anders interpreteer, al hierdie klein goedjies, en mense hart probeer oortuig om te glo soos wat ek glo, is dit nie ook nie geduld nie. Geduld, goddelike geduld, laat 'n persoon toe om te groei. Dit laat 'n persoon toe om ook anderste goed te sien as ek, en dit laat ook toe om geduldig te luister na wat die persoon sê, en dalk iets nuuts te kan leer. Goddelike geduld is om iemand toe te laat om te groei. Dit is nie om iemand aan te jaag of te forceer in 'n rigting in wat my pas nie, maar hulle die ruimte te gee om te wees wie hulle is. Goddelike geduld is ook 'n aktiewe ding. Dit is nie iets wat jy een keer kan doen en dan is dit klaar nie. Jy doen nie geduld nie. Jy moet geduldig wees, of jy is geduldig. Dis iets wat konstant vorentoe beweeg, en soos wat jy as mens groei, soos wat jy ouer word, groei dit en word dit deel van jou, en dit moet deel wees van elke asemhaling van jou lewe. Geduld, oftewel langmoedigheid, is wel nie om iemand toe te laat om hulle foute te maak, of hulle te ignoreer terwyl jy sien hulle is besig om iets verkeerd te doen. Selfs die Here sê, hy vergewe, maar hy spreek nie alles vry nie. Om geduldig te wees met iemand en om hulle te aanvaar, beteken nie ons gaan hulle toelaat om foute te maak wat ons weet verkeerd gaan wees nie. Dit beteken nie ons gaan alles net aanvaar en vry spreek.
maar dit beteken wel, dat ons geduldig een persoon kan toelaat om in een veilige ruimte hulle self te ontdek, om anders te kan wees, en het beteken ook dat as ek geduldig is, sal ek een persoon toelaat wat anders is, om anders te wees, terwyl ek net self seker maak, is ek nie dalk die een wat anders is of verkeerd is. Werklike geduld en liefde is om ander mense te verstaan, om hulle toe te laat om te groei, en hulle nie te forceer in een richting wat my sal pas nie, maar eerder om onselfsigtig hulle toe te laat om te groei ten die pas wat hulle kan hanteer. Soos ons kon sien in hierdie video, is ons allemaal eindelijk maar ongeduldig. Ons is ongeduldig met die lewe en al die goed wat aan gebeur, maar net so vinnig is ons ongeduldig met die mense rondom ons. En ek dink ons al 100 voorbeelde een dag wat iemand iets sê of iemand iets doen wat jy jouself moet keer of partykeer nie eers die moeite doen om jouself te keer nie, en dan rol jy net jou oë en dink, ach, nie alweer nie. Ek wil jou 'n bietjie uitdaag om hierdie week te gaan kyk na die kere waar jy ongeduldig raak teenoor mense. Of het na die ouwe is wat op die hoek van die straat staan en bedel en na jy al 3 keer gesê het, ek het regtig nie iets by my en nog steeds vir jou vra om iets te gee. Of is dit die persoon wat jou heeltyd vra om 'n pen te leen in die klas, of nie huiswerk gedoen het en dan by jou wil afskryf, of sommer net jou ouers, of hulle jou partykeer ongeduldig laat voel. Gaan dink bietjie oor daai kere wat ons ongeduldig was, en kyk as ons nie dalk 'n verskil kan maak, deur bietjie lankmoedig te wees, en so ook ons liefde vir die wêreld te kan gee nie. As jy nog nie by 'n kategese groep ingedeel nie, of het jy niet by ons aangesluit en soek 'n groep waarby jy kan inskakel, stuur asseblief 'n e-pos aan Tannie Esta by esta@sonstraal.org.za. Jong volwassenes, ons weet julle is daar. Is dit nie tyd dat ons 'n slag kuier nie? Wel op Zoom. Stuur asseblief jou naam en kontakbesonderhede ook aan Tannie Esta, dan maak ons binnenkort contact met jou. Haar e-pos is esta@sonstraal.org.za. Wil jy iets van jou sakgeld afstaan vir die werk van die Here? Hier is 'n geleentheid om jou bydra tot Sonstraal se bediening te maak deur SnapScan of 'n EFT. Dankie dat jy by ons ingeskakel het. Ons sien jou weer volgende week.